Goedemiddag, familie, vrienden, gemeenschap. Dit is met een zwaar gemoed wat ons vanmiddag bij elkaar komt. En ik ga rechtdag mijn beste doen om die evangelie vanmiddag met jullie te kan deel. Want dit is al wat ons eindelijk het om van elkaar vandaag te kan sê. Ons het nie antwoorden nie, ons het nie verklarings nie. Maar wat ons wel kan doen is elkaar herinner aan wie hierdie God is wat ek en jy aanbid. En wie hierdie God is wat die eeuwige leven vir my en vir jou kon bewerkstellig het, want meer as dit, broer en sister, is daar niks wat ek eindelijk vandag vir julle as nabij familie, vir julle as vrienden kan bring nie. Maar voordat ons daarby kom, wil ek graag vir Adrian en Christopher en René en Jonty na vore roep en vir julle vraag dat julle asblief vir ons die kersen sal kom aansteek. Ek wil vanmiddag begin deur vir julle een uitnodiging te lees wat die Here Jesus Christus self vir ons gee in Matteus 11 vers 28 tot 30. Waarin Jesus sê, kom na my toe, allemaal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Ek het die liturgie so voorberei, omdat Konrad iemand was van min woorde, dat wanneer ons in gebed verkeer voor God, gaan ek jou geleentheid gee om self met die Here te gesels, met God te worstel. Want dis toch waar we rou gaan, broer en sister. So die liturgie van vanmiddag handel eindelijk rondom die rouproces, waar ons emoties ervaar van woede, emoties ervaar van groot hartseer en verlies, dat ons graag wil onderhandel, kon het nie anders uitgewerk het nie. So ek gaan nou vir julle vra, as gemeente, kom ons word stil voor Here. En dan gaan ek jou vir so oomblik gee om self met God te praat, deur die emoties te worstel, en dan sal ek vir ons een gebed doen. Kom ons buig die hoofde, en kom ons bid saam. Here, soos wat ons as 'n gemeente en as 'n gemeenskap ons hoofde voor U buig, weet U wat in elkeen van ons harte leef? U weet wat in elkeen van ons harte rond boeg, Here. Groot hartseer. Vraagtekens dalk, want ons verstaan nie. Maar ons hou vas, Here, aan wie U is en wat U vir ons beloof het in die woord. En daarom wil ek kom bid, Here, dat U Heilige Gees mense vanmôre en vanmiddag sal kom ontmoet soos nog nooit tevore in hulle lewe nie. Dat die mense sal kom vashou soos nog nooit tevore nie. Mag hierdie atmosfeer kom vul en mag ons so bewus wees van U nabyheid dat het vir ons tastbaar sal wees. Here, want U beloof, waar twee of meer in U naam vergader, is U in ons midde.
sê vir dankie daarvoor. Ons sê vir dankie dat ons met vrymoedigheid tot u kan nader en met u kan worstel, Here. Daarom bid ek, Here, dat elkeen van ons die vrymoedigheid sal hê om met u te praat oop en eerlik, want u weet in elk geval wat in elkeen van ons harte leef. U sê in die bergrede vir ons dat ons nie baie woorde moet gebruik wanneer ons bid nie, want u, ons Vader wat in die hemel is, weet wat ons nodig het, nog voordat ons dit vir u gevra het. Daarom wil ek graag elke lidmaat wat vir hier teenwoordig is, elke besoeker hier teenwoordig en so ook hulle wat aanlyn luister aan die opdra, en vra Here, mag u kom vertroosting bring soos net u kan. Mag ek hom bemoedig, Here. Mag ek hom vrede bring. Vrede in ons gemoed. Want die nooi ons uit om na u toe te kom, sodat ons rus vir ons gemoedere kan kry. Dis hoekom ons hier is. Ons is ook hier om 'n lewe te gedenk, Here. En om vir u dankie te sê vir Konrad se invloed en vir die impak wat hy in soveel van ons lewens gehad het. Sy stille manier, Here, het eindelijk vir ons elkeen kom wys dat die impak ons kan hê wanneer ons doelgerig die lewe leef tot eer van u naam. En dat mens nie hoef spoggerig te wees om aandag te kry, Here, want vir die een aan wie ons die verandering bring, vir hulle maak dit die grootste verskil. En ons prys u daarvoor. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ek wil graag uitnooi om te staan en dan sing ons Jesus groot bo almal verse 1 en 2 hardop saam. Ek gaan nou vir René vir jou die geleentheid gee om na vore te kom en hulde blyk op te dra aan Konrad. Vandag, en is so hartseer dag. Oor is rarig baie om te sê oor Konrad, maar het voel asof ek nie die woorde het nie. Hy was altyd een lig in ons levens gewees. Ek sal altyd sy lach onthou en die manier hoe hy stupid sê en sy gesig wat hy maak as hy rarig nie lis is vir 'n onderwyser om met hom te praat nie. Ek sal vir altyd sy fantastiese dans moves onthou by ons matriek afskeid en sy stywe drukkies. Konrad was iemand wat jou nie maklik beoordeel het nie, maar jyne jylle, as hy sy glei in jou getry het, het jy eerste sy sarkasme gehoor. As hy met jou praat, is dit al wat jy hoor, net sarkasme.
Ek weet nie van julle nie, maar ek kon hom nooit ernstig vat as hy so was nie. Sy gesiguitdrukking was net te oulik gewees. Hy het regtig ook eintlik baie geduld gehad, want ek meen, hy was my vind kunnen leer. Ek moet sê, ons het baie gestry oor die antwoord, want Jesus, Konrad mag nie verkeerd wees nie. En julle, hy was so natuurlik slim gewees. Daar is en was en sal altyd so baie liefde tussen ons twee wees. En ek bid elke dag dat ek 'n seun kan word deur hom as my guardian angel te kan kry. Hy is werklik 'n ster in die hemel vir my. Ek sal hom nooit kan vergeet nie. Ek is regtig baie lief vir hom en ek hoop regtig hy dit geweet. We gaan julle los met 'n kwyt wat baie na in my hart sit en my kon rot laat dink. The moment that you died, my heart was torn in two. One side filled with heartache, the other side died with you. I often lie awake at night when the world is fast asleep. I don't walk down memory lane. I push from my cheeks. Remembering you is easy. I do it every day, but missing you is heartache that never goes away. I hold you tightly within my heart, and there you will remain until the joyous day arrives that we will meet again. Middag allemaal. Ek is nie so goed soos Renee nie, maar my beste probeer. Nooit was dit vir my 'n gedagte om voor groep mense te praat nie. En verseker nie vir 'n split sekond het ek ooit gedink om op ons vroeër ouderdom by my beste vriend sy roudiens te praat nie. Korat Meiring, jou pa, oom Eys se Bybelvers Johannes 14 vers 2 tot 3, my vir ewig bybly. Jou stil sterk stempel het jy nie net in my lewe gegraveer nie, maar soos 'n tattoo ink het jy 'n merk in almal se lewe gelaat wat deel was daarvan. My vriend, vir my is jy nie net my beste vriend nie. Jy en is vir altyd my boetie, sal vir altyd my boetie wees. Soos Korat een keer gesê het by Loskopdam, die rook is baie rokerig. Ons wetenskap grappies wat ons gemaak het wanneer die wetenskap juffrou vir ons werk verduidelik, dan probeer ons uitfigure wat ons moet doen in die klas. Die deernag game sessies wat ons gespeel het waar ons al die ouers geplaai het wat geslaap het en dan hoor ons sê Korat se ma instap. Yes, het, op my 18e verjaarsdag, 7 Julie middernag, is dit die eerste keer wat ons vir Konrad verkeerd bewys het. Konrad was altyd reg, op sy unieke wyse manier. My maat, sekere memories is partykeer net te kosbaar om te deel, maar verseker gemaak om vir ewig te koester. Nog nooit tevore het ek gebid vir soveel gebid om soveel antwoorde te hê nie. Ek wil jou bel, Konrad, en sê, frek, ek het seer. En ek glo jou antwoorde sal wees, God kyk na jou en my kosbare gesin en al my geliefdes. Rus en vrede, my Konrad. Jou lewe sal vir altyd gevier word. Dankie. Namens die huisgesin wil ek graag julle aandag rig na die briefies wat geskryf is in die begrafnisboekie wat julle ontvang het. So ek lees namens Eys en Liz en dan ook Carly die volgende briefies aan Konrad. My liefste seun, môre pa, as jy in die oggende by my huiskantoor verbyloop, steek ek solank die vuur aan op Vrydagaande. Wat so weird kos maak ma vanaand? Ek ruik haar oondklokkie werk nie. Draai om pa, jy snork in die jagveld. Kan pa vir my aas aansit langs die viswaters?
om soms laat aan stil in die kombuis die laatste chocoladeblokkie te deel, zodat ma nie die papiertjie kan hoor ritsel nie. Daar die perfecte skoon hande en verzorgde naals aan die etenstafel. Ek wou nog hoor hoekom jy jou hande was voor en na ete. Nooit gekrekelde of kleren met een vuilkolliekie dra nie. My dadelijk terechtwijs as ek onredelijk was, jou eerlijkheid, nederigheid, en jou prestatie en absolute teleurstelling in jou mislukkings. Ai my kind, jy was vir my die grootste voorbeeld van een ware heer. Ek gaan jou baie mis, my maat, pa. My liefste seuning, jy het my min gebel en jou sms'e was kort, maar jou teenwoordigheid, jou liefde en jou omgee was onvergeetlik. Ek kon elke aand gaan nacht sê, my drukkie kry, met die laaste woorde, moenie te laat gaan slaap nie. Ek onthou jou gesigsuitdrukking. Om soms laat aand die gelag en gesels te hoor voor die rekenaar, die vinnige voetstappe om gauw koud te gaan haal, die ritseling in die kombuiskas gaan ek mis. Hierdie is een nachtmerrie, wat verby sal gaan, maar vandag moet ek besef, my seunings, ek moet jou groet. Mag jy aan die voete van ons vader vir ons wag. Lief jou baie ma. My liefste boetie, ek wens ons kan nog een keer stry oor die wifi en hoekom dit so starig was, dat ek nog een keer vir jou kan sê om my goed in my kamer terug te sit soos het was. Konrad, jy sal altyd my boetie bly. Jy sal altyd my boetie bly wat kla was oor wat jou tanden is, of hoe lekker jy ruik. Ek is jaloers, want jy dans voor my saam met Jesus. Jy hardloop klaar een wedloop op die goue strate teen die engele. Gaan jou wille hare, plakkies en sokkie kombinatie mis, en ek is so lief vir jou, jy was die man, die naaste aan my hart. Rus sag, boetie, tot ek eendag weer saam met jou dans, Carly. Die rest van die briefies gaan ek dan vir jy geleentheid gee, om dit by die huis te gaan deurlees, baie mooi by mekaar gesit van Konrad se vriende en so aan. Kom ons word vir oomblik stil voor Here. Kom ons bid saam. Here, waar ons nou die skrif uit gaan lees en die prediking gaan volg, bid ons met 'n opregte hart, Here, dat U sal kom spreek. Ons bid met 'n opregte hart, Here, dat U die skrif vir ons sal kom oopbreek en ons sal kom voed met die brood van ewige lewe. En dat U sal kom vertroos vanuit die woord. In Jesus' naam. Amen. Nou, lieve broer en sister, ons skriflesing vanmiddag kom uit 2 Korintiërs 1 vanaf vers 3 tot en met vers 5. En tydelik so wonderlik, ek en Jan Hendrik het voor die tyd saam gebid. En hy sê by die erediens en die roudiens wat hy gehou het, het hulle afgesluit met hierdie tekst. So is wonderlik hoe die Heilige Gees ook werk, dat hierdie tekst in die vallei gepreek word en vir julle voorgehou word. Paulus begin deur vir ons te sê in vers 3, aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm, en die God wat in elke omstandigheid moed gee. In elke moeilikheid bemoedig hy ons, en daarom kan ons ook ander bemoedig, wat in allerlei moeilikhede verklaar of verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoedigings waarmee God ons bemoedig. Want net soos daar vir ons 'n oorvloed van leiding is terwille van Christus, is daar ook vir ons 'n oorvloed van bemoediging deur Christus. Nou hierin wil ek net so 'n paar beginsels met u deel, want ek sê vir Eysel en Hedderdag is een van die moeilikste preke wat ek al ooit in my lewe moes skryf, want hoe praat jy oor iemand wat sy tong vir jou sal klap as jy te veel oor hom sê?
En is hoe ek Konrad leer ken het, wat by my belydenis van geloof afgelê het, is in 'n groep baie stil. Maar die oomblik wat jy een op een met hom gesels, kom jy baie gou agter dat dit 'n baie diepsinnige kind. Iemand wat anders kyk na die lewe as meeste mense sy petier. En daarom wil ek julle eerstens vanmôre kom, of eintlik vanmiddag kom herinner dat God 'n belofte aan julle kind gemaak het, aan jou broer gemaak het, aan elkeen van ons hier gemaak het, wanneer ons gedoop word as kinders van Here Jesus Christus. En as gereformeerdes glo ons tog, by die doopvond reik God uit na ons toe. En hy beloof by die doopvond vir ons, dat hy ons God sal wees. Dit het hy vir Konrad beloof. Die dag toe julle hom gedoop. Hy sal sy God wees. En julle as ouers het daarop gereageer deur te sê julle sal julle kind leer en laat leer in die wil en die weë van die Here. Almal van ons wat ouers is hier, maak hy belofte wanneer ons by die doopvond kom staan. En die voorreg wat ek gehad het in my eerste jaar in hierdie gemeente was om Konrad te begelei om aan die nagmaaltafel te kom sit en die brood te breek en die wyn te drink en te sê ek glo. Glo dat Jesus sy liggaam gebreek het vir my. En ek glo dat sy bloed vergiet is tot volkome verzoening van hom en son. Daarom is dit vir my kosbaar dat Paulus in hierdie brief in die begin vir jou en my herinner, wie is hierdie God wat ek in jou aanbid? En wie is hierdie God wat Konrad aanbid het, vir wie hy God kosbaar was, sy geloof belangrik was, en die roeping wat hy as 'n jong man op sy lewe gehad het, en oortuig was, ons met die lig vir die wêreld wees, ek en jy. En nou, wonderlike beginsel in die bergrede, wat die Here sê, dat wat nie, dit wat jou regterhand doen, met jou linkerhand nie van weet nie, is iets wat in Konrad se lewe ongelooflik mooi uitgebeeld was. Nooit vir hom gegaan oor die klop op die skouer, of om hy in die spotlig te wees. En eintlik sou hy hom 'n groot straf gedoen het as hy die spotlig op hom geplaas het. En daar's 'n les in vir elkeen van ons wat hier teenwoordig is, dat ons Christelike roeping lê daarin opgebou, dat ons sal gaan in ons verhoudinge, in die verhoudinge met wie ons het, met vriende en familie, selfs met vreemdelinge, dat ons daar 'n verskil sal maak tot eer van die Here. Nou nie gaan dat ons 'n klop op die skouer wil hê nie, maar omdat dit vir ons belangrik is en omdat ons roeping as kardinaal belangrik ag, wil ek graag 'n positiewe invloed in jou lewe uitoefen. Die Here wat ons aanbid, is die Here wat hom ontferm oor my en jou. Die Here wat ek en jou aanbid, is nie 'n God wat verwyder is van my en jou swaar kry en ons seer nie. Is nie 'n God wat in die hemel sit, in die paradys sit en wanneer ons seer en verlies hier op aarde ervaar, dan is hy verwyder daarvan nie. Die Bybel is volop dat God hom met sy kinders bemoei. Dat God hom ontferm oor sy kinders. En dat hy, selfs en ons vier het in hierdie kersttyd, dat God mens geword het. En nie in 'n figuurlike manier nie, dat God letterlik een van ons geword het. En aan die kruis uitgeskree het, my God, waarom het u my verlaat? Sodat in tye soos hierdie ons mekaar kan troos met die wete dat Jesus Christus die dood oorwin het. En daarom is dit so mooi in julle briewe ook, en nou, ons het bietjie daar gesels, dat wat ons geleer het in Openbaring hierdie laaste ruk, is dat wanneer gelowiges tot sterwe kom, dan wag hulle vir ons by die voete van God se altaar. Dat ons glo. Met ander woorde, broer en suster, wanneer ons vandag tot sien sê, en vanmiddag daar buite tot sien gaan sê, dan sê ons nie tot ziens vir altyd nie, ons sê net tot ziens vir nou, tot ons mekaar weer sien. En daarin lê vir my en vir jou bemoediging en die wete dat die dood en die finaliteit van die dood het Christus vir my en vir jou kom breek. En dit het nie meer 'n houvas op my en jou nie. Dit is seer. Dit is nie lekker vir enigiemand van ons hier teenwoordig om te kom sê tot siens. Maar ons het vertroosting in die wete dat Jesus ongelooflike lyding ervaar het aan die kruis. Sodat daar vir my en vir jou hoop kan wees in oomblikke soos hierdie. Wanneer dit nie vir ons sin maak nie. Wanneer ons nie verklaringe het of antwoorde het vir hoekom daai dinge in ons lewe gebeur nie, vertroos ons mekaar met die wete dat God is teenwoordig en God het oorwin. En wie ook al in Jesus Christus glo, sal in alle ewigheid nooit sterf nie.
De belofte wat Jesus aan mij en aan jou maak. Paulus sê vir ons dat God in elke omstandigheid voor ons moed gee. En daarom wil ek vanmorgen vanmiddag by julle pleit, dat julle asseblief in hierdie tyd nie sal wegbeweeg van God af oor die emosie en die seer en dalk die woede wat jy in jou hart ervaar nie, maar dat jy na God toe sal gaan met daai emosie en het voor sy voete sal gaan uitstoor en sê, Here, ek het nie antwoorde nie, ek het nie woorde nie, maar die Bybel leer vir my dat die Heilige Gees daar vir my sal intree, dat hy namens my bid en in dit wat in my hart leef sal vertaal by God, want ek het nie nou die woorde nie. Want ek weet nie of jy dit weet nie, maar die woord Israel, wat Godse volk is, beteken om met God te stoei. En ek wil graag vir julle 'n voorbeeld gee daarvan, van hoe hierdie in elke omstandigheid die Here vir jou en vir my moed gee. Dis heel waarskynlik 'n boek wat baie min van ons al gelees het op ons eie in ons Bybelstudie, of wat al baie min oor gepreek is, omdat het swaar tekste is, maar ek wil graag net vir julle iets lees uit Klaagliedere 3 uit. Met die opskrif, ek hoop op God. Jeremia skryf, ek is die man wat elende beleef het. En die Here het my met sy toren geslaan. Hy het my die donker ingejaag en my laat loop op 'n pad sonder lig. En vir my stoot hy gedurig weg, dag na dag. Hy het my hele liggaam laat wegteer en my bene gebreek. En hy het my toegebou met 'n muur van gif en ontberings rondom my. Hy maak die donker my tuiste. Ek is soos die wat lankal dood is. Hy het 'n muur om my gebou en ek kan nie uitkom nie. Hy het vir my swaar bronskettinge aangesit. Al roep ek en al smeek ek om hulp, hy weier om my gebed te verhoor. En hy het my pad met klip toegebou en vir my geen uitkomsplek gelaat nie. Hy is soos 'n beer wat my inwag en soos 'n leeu wat my voorlê. Hy het my een kant toe gekeer en verskeer en my vermink laat lê. Hy het sy boog gespan en my 'n teken van sy pijle gemaak. Hy het sy pijle diep my liggaam ingeskiet. Hy het my bitter dinge laat slik en die lewe vir my gal bitter gemaak. En hy het my grys klip laat kou en my in die grond getrap. Hy het alle rus van my weggeneem en ek het al vergeet van voorspoed. En ek het gedink dit is klaar met my en met my hoop op die Here. Die gedagte aan my ellende en my vreemdelingskap is gal en gif vir my. En as ek daaroor nadink, dan draai my gedagtes vas. Ek wil net hierdeur vir jou 'n voorbeeld gee van die Bybel is 'n boek wat worstel met mense se gebrokenheid en worstel met mense se emosie in tye van swaar kry en verlies en in tye van lyding. En ek wil eerlik vir jou vra, in tye soos hierdie, moenie dat ons vasgevang raak in die gedagte dat jy net ordentlik moet bid nie. Want God weet wat in jou hart leef. Wees eerlik met die Here. Want wie van ons wat hier sit sal daar aan dink om miskien 'n gebed te skryf soos wat Jeremia hier skryf? Maar hoor nou die wending in sy eie lewe en dit is wat ek graag vir julle as naby familie en so ook vir julle wat hier teenwoordig is wil gee. Die bemoediging, hy sê vers 21, maar dit sal ek ter harte neem en om die rede sal ek bly hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie en daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dis elke môre nie. En ek sê vir myself, die Here is my lewe en daarom hoop ek op hom. Ons is in hierdie tyd gekonfronteer met ons as mense se eie feilbaarheid, dat ons nie beheer het oor dinge in ons lewe nie, dat ons nie beheer het oor die dag van môre nie en ek wil daarom by jou kom pleit, asseblief, doen moeite met jou verhouding met jou mense rondom jou en primêr doen moeite met jou verhouding met jou God. Die Here is nie ver nie. Die Here steek sy hand uit deur medegelowiges, deur familie na mekaar toe uit en sê maar ons is hier vir jou. En ons het dalk nie woorde nie en daarom sal ons in stilte by jou bly sit. En wat ons leer in die Bybel ook is wanneer Job se vriende na hom toe kom en net in stilte vir 2 weke by hom sit en rou, dan is die Here tevrede met hulle optrede, maar die oomblik wat hulle mond oopmaak en praat, dan is God kwaad. Want hulle sê 'n klomp nonsens. Ek wil regtig by u pleit, wanneer ons uitreik, moenie voel jy moet iets sê nie. Sta net by, ondersteun, reik uit, hê lief, wees daar vir mekaar, hou mekaar vas. Want dit wat ons sê, gaan nie noodwendig vir ons vertroosting bring nie. Antwoorde op hoekom goed gebeur, gaan nie noodwendig vir my en vir jou
vertroosting bied nie. Maar wat wel vertroosting bied, is dat Paulus vir my en vir jou aanmoedig. Wanneer hy in Tessalonisense vir my en vir jou sê, troos mekaar dan met die woorde, dat Jesus Christus leef. En dat Jesus Christus gegaan het om vir my en vir jou plek voor te berei. En dat Konrad en sy vriende wat saam met hom tot sterwe gekom het daar in die ongeluk, dat hulle ons vooruit gegaan het en vir jou en vir my wag. So ek wil graag vir jy vraag, en daarom wil ek afsluit met dit wat Paulus vir ons sê, dat as ons oog gerig sal hou op die Here, wil ek vir julle laastens lees uit Openbaring 7, wat praat oor die groot menigte, en ek wil nie die hele tekst vir julle lees nie, ek wil net een prentjie vir jou skets oor dit wat vir my en vir jou wag en waarna ek en jy uitsien, en dit wat ons geliefdes ervaar wanneer hulle by God is. Johannes skryf vir ons hierna, het ek een groot menigte gesien wat niemand kon tel nie, en hulle was van elke nasie, elke stam, elke volk, elke taal, en het voor die troon en voor die lam gestaan. Hulle het wit klere aangehad, en daar was palmtakke in hulle hande. Hulle het hard uitgeroep, ons redding kom van ons God, wat op die troon sit, en van die lam. En al die engele het rondom die troon, die ouderlinge en die vier levende wesens gestaan, en hulle het toe voor die troon gekniel, en met hulle gesigte naar die grond toe, het hulle God aanbid en gesê, Amen. Die lof en die heerlijkheid, die wijsheid, die dank en die eer, die mag en die sterkte behoort aan ons God tot in alle eeuwigheid. Amen. Een van die ouderlinge vraat u vir my, hierdie mense met die wit klere aan, vir wie is hulle en waar kom hulle vandaan? Ek weet nie meneer, sê ek vir hom, maar u weet. Hy sê toe vir my, dit is die wat uit die groot verdrukking kom. Hulle het hulle klere gewas en het wit gemaak in die bloed van die lam, en daarom is hulle voor die troon van God en dien hulle om dag en nacht in sy tempel, en hy wat op die troon sit, sal by hulle bly. Hulle sal nie meer honger en nie meer dors kry nie, en die son sal hulle nie brand nie en hitte gloed ook nie. Want die lam wat in die middel van die troon is, sal hulle herder wees, en hulle na die fonteine met die water van die lewe lei, en God sal al die trane van hulle oë afdroog. Is dit nie 'n wonderlike tekst nie? En daarom wil ek vir julle as familie sê, dat die Here Jesus Christus is nie net ons herder hier op aarde nie, maar hy is ook ons herder in die hiernamaals. Dat wanneer ons die dood tegemoet gaan, is ons nooit alleen vir 'n oomblik nie. God is by ons. Ons weet nie wat in daai oomblikke gebeur nie. Ons weet nie wat is die ontmoeting wat geliefdes met die Here het nie. Maar daar is 'n belofte in die woord opgesluit, dat die Here is steeds hulle herder, selfs in die hemel. En hy lei hulle na die water van ewige lewe. Hy droog die trane van hulle oë af. En so ek beloof hy om dit vir my en vir jou te doen. So mag ons hier uitstap met daardie belofte in ons hart, dat dit is die Here wat ek en jy aanbid. Dit is die Here na wie toe ek en jy bid. En dat die Here sagmoedig is en nederig van hart is, soos wat ons in die begin van mekaar gesê het. En dat hy daarom met vrymoedigheid tot God kan nader. En met God kan praat oor wat hy voel en ervaar. Selfs dat hy borst het. En dat God jou sal antwoord. God self sal jou kom genesing bring, vertroosting bied, bemoediging gee, want hy beloof dit. So sy naam is op die spel. Kom ons bid. Here, ons wil vir u kom dankie sê dat ons uit die woordheid kan hoor dat u God is wat ons kom bemoedig. Ons wil vir u kom dankie sê dat ons uit die woordheid kan sien dat mense geworstel het met hulle omstandighede en geworstel het met die dood en die verlies en die seer wat daarmee gepaard gaan. En daarom, Here, dat ons met vrymoedigheid ook kan worstel. Dankie dat ons ook kan sien in die skrif, Here, dat u jouself ook gee, dat u mens geword het, dat u lyding kom aantrek het vir jouself. Dat u die dood kom oorwin het, Here. En beloof het om vir ons elkeen plek voor te berei. En dat u ons elkeen wat in u glo weer sal kom haal. En dat ons u die wolke tegemoet sal gaan. Dat u ons herder is in die lewe hierna ook. En dat u ons sal lei na die fonteine van water van ewige lewe.
en dat u elke traan van ons oë sal afdroog. Maar mag u dit ook nou kom doen. Mag u ook nou vir mense kom bystaan. En mag u ons gebruik as die kinders om daai hand uit te steek na mekaar. Ons dankie Here dat ons al hierdie dinge voor die voete kan kom neerlê. En ons dankie dat ons ook weet Here u luister na ons. En u kom toe alle lof en alle eer tot in alle ewigheid in Jesus naam. Amen. Ek wil net vanaf hier verduidelik wat in die volgende gaan gebeur. Ons gaan staan en dan gaan ons die slotlied sing, Genade onbeskryflik groot. En dan gaan ek vir Willem Viljoen geleentheid gee om die bedankings hier in die kerk vir ons af te sluit. En dan gaan ons buitentoe beweeg. Maar ek wil net vir u vra, na die bedankings, gaan ek vra dat u staan en dat ons die naaste familie dan eers die geleentheid sal gee om na buitentoe te beweeg. En dan kan u agter hulle aangaan en dan sal ons daar by die lijkspaal, sal ons by mekaar kom vir die laaste liturgiese momente. Dus kom ons staan en dan sing ons Genade onbeskryflik groot. Goeiemiddag, dames en heren. Jy hoef net nie geweet nie, maar ek het my stem verloor, iewers op die pad. So dit gaan maar taf gaan. Ek denk, is het tawe jene hierdie. Ek wil graag, voor ek begin met die bedankings, wil ek net een paar woorde sê. Van een klein sienkie het hy gegroei en een man geword. Vol planne, vol drome. Vol verwachting die groot mens wereld betree. Jy het jou tydperk op aarde voluit geleef, en stokperk is tot jou elke dag taak. Jy het alles voluit gedoen. Daar was straalkies uit elkeens hart, wat jy ontvang in die pel, wat jy vir ons was. Al die kaarte wat gedeel is, het jy gevat gespeeld.
ook hierdie hand, wat nou gedeel is. Dank je dat ons bij jou kon leer. One Republic sing die liedje, I lived. I earned every second that this world could give. I saw so many places. The things I did, I lived. Een levensles uit je boek van die leven voor ons. Baie dankie dat ons allemaal dit in ons levensboek inskryf. Hy is Liz Carly. In hierdie tyd wil ek weer bid. Luister in sal van die seer. Gaan nie makkelijk wees nie. Die vlam is nooit weggaan. Maar ek bid dat die herinneringe Jylle van Konrad het, luisters, die sal so wees, dat het vir jylle makkelijk sal maak. Dat jylle mekaar sal koester, en vir mekaar sal na die trek, stuif sal vast. Dat die dag tot dag benadering vir jylle baba teekie sal wees, om vertroosting van ons kippersse vrede te wees, en dat jylle berusting sal vind, die wil van God. Ek wil een paar bedankings doen namens Carly en Huis en Liz. Eerstens vir Carly wat van die ongeluk af alles gereel het. Dit was nie makkelijk nie, maar het jou baie van jou taak uit op Carly. Ons hal ons hoed lig, ons lig ons hoed hoog hier. Vir Adrian, wat sy beste gegeet, en sy poging om hulp te kry. Jy is een eister duisend, oprecht bel. Mosselbaai en George, politie en nooddienste, vir die professionele hantering van die situasie. Vlug Charlotte of Anthony van Afkop, die vervoer van die seuns, en vir die begrafenisreëlings. Dominee Julian, dit was taf. Vir die hantering van hierdie dienst vandag, baie dankie. Die familie wat ver gekom het, is oor die hele wereld, of oor die hele land versprei, waar die begrafenis kom bywoon het, en ook aan een en elk van julle, wat julle laaste eer van Konrad betoon het, baie dankie. Vir die spoor, vir die fasiliteit om die gedenkdienst te hou, ook vir die reëlings rondom die kranslegging wat gedoen is. Baie dankie daarvoor. Aan die gemeenskap en al die vriende, al die boodskappe, die oproepe, die kuiers, die kos, die woorde van vertroosting, die ondersteuning, die gebede, baie, baie dankie. Die familie waardeer het opreg, en sonder hierdie ondersteuning sal het verseker baie moeiliker gewees het. Familie van Stian en JG, veel onbaatzuchtige hulp en bystand, baie dankie. Die seer snij diep, ons glo dat ons hierdeur saam sal kom. Konrad, jou eergloes, jou eerglas, hier op aarde, leegloop. Dankie vir elke korrelkie sy liefde, vreugde en genade. Jy is ons hart, nou en vir altyd. Terug gaan vraag dat ons nou staan en dat ons dan vir die nabij familie geleentheid gee om eerste uit te beweeg. En dan kan jy hulle volg en dan sal ek jy daar buiten kry vir die volgende liturgiese momente. Mm-hmm.